Ik weet van ons voor jou wat oor die Anglo-Boereoorlog is. Maar dit is, buiten dit, is dit die enigste Afrikaanse musicals waarvan ik zal weten. Ik denk voor baie lang het mense die Afrikaanse markt uitgesluit. So daar is versekere markt voor die Afrikaners. En die Afrikaners is een verschrikkelijke loyale volk. So hulle sal verseker, as dit daar is, sal hulle dit ondersteun. Ek sal graag in dit wil speel. Dit is een geleentheid. Dit is waarvoor ik lief is. Dit is my passie. Dit is waarvan ek gedroom het vanuit ek een klein dochterkie is. So, dit sal rare gedroom wees wat sal waar word. Ja. Ginsling liekies. Ek is mal oor Koos Du Plessis. So, enig iets wat Koos Du Plessis geskryf het is vir my ongelooflik. Kinders van die Wind. Ek is nou vast. Ek is mal oor Lirika Raag ook. So, die goed aan Mannetjies Roe. Sulke type goeders, denk ek sal baie, oor dat het sulke treffers was vir die solo kunstenaars, denk ek sal dit baie goed doen as een mens verskeie kunstenaars en muziek saam in een muziekplaas wel kan sit en incorporeer. Ek geloof verseker so, ek denk net op hierdie stadium is al so baie nieuwe kunstenaars op die mark, dat het rarig moeilik is vir enige kunstenaar om hulle stempel half af te druk op die mark self. So dit is, ek geloof verseker dat kunstenaars wat sal tydloos wees, maar ek denk jy gaan myself uitspreek oor wie nie.